Wanneer jy lus is om 'n gly in iemand te vang, moenie. Vang 'n gly op die glybaan. So hoekom is ek so somer aangetrek? Want ek is op 'n eilandvakansie. Maar nie 'n eiland stukkie klippie in die middel van die see nie. Hierdie is die eiland in die middel van die Laagveld Bosveld en by hierdie eiland is daar 'n komitee wat jou verwelkom. Ook bekend as die neushoringvoël, alternatiefelik die braaivleisvoël. Hulle haal dan al die goggetjies van jou windscreen af. Dankie man, ons waardeer, hoor. Soos hy praat van aktiwiteite. Touch rugby, bowling, perdry en ook op hierdie tipe plekke het jy die lang blyers ingeryg uit die koue uit. Kom hulle soos die swaalkies kom oorwinter hier in die somer. Maar hulle bly ook in rondawels, hoor. Al die rondawels is self catering. Maar as jy lus is vir nou catering, kom jy hier na die koswerf toe waar hulle die catering vir jou doen. Net so. Koswerf. Wanneer jy lus is om 'n gly in iemand te vang, moenie. Vang 'n gly op die glybaan. Van bo tot onder. Jy weet daai tjoeko tjoeko chaf chaf tot in die water. Tennis, dan gaan ons op. Daar's bietjie skaal. Daar lyk net soos 'n man en vrou wat mekaar rondjaag. Daar is jukskei, daar's hoof throwing. En jy sien dan voel, jy weet die gewone gesinsspeletjies is nie meer vir jou lekker nie. Dan is hier ook nog rolbal, jukskei, tennis, padpad. En hier gooi hulle mekaar nou vanmôre met perdehoewe, maar dan keer jy met 'n stuk yster in die grond. So daar sal never 'n dull moment wees as jy hier is nie. En daar's 'n obstacle course. Dis nou wanneer jou vrou nie genoeg obstacles in jou lewe gee nie, kom jy obstacle course toe. Daar deur waar die handjie nou wys, is 'n oop koue swembad. Hier is 'n oop warm swembad en daardie kant is die onderdak warm swembad. Lekker my lallie. Jesus tot die hanehuis toe kom. Elke vakansie is daar 'n vakansieprogram sodat jy nie jou kinders hoef te entertain nie en ook nie jou man nie. Dit word op die oord gedoen waar mense op hierdie verhoog optree. Soos 4 tot 5 Oktober. Afrikitiefees met Rampsteak Vacuum Pack in 'n Westhuizen. Volgende groot geleentheid. 2 tot 6 Desember, die matriekfees. Elof en Nolien Spinks. Dan sit net matrieks. Okay, mamma en pappa, not invited. Wil jy saam met my kom? Jy kan saam gaan Gauteng toe, hoor.